Goeiedag, wat een lekkerte om weer saam te reis, elke keer uit Godse woord, en mag vandaag ook een wonderlijke saamreis wees, waar ons ou en nieuwe dinge in die Heerese woord leer. Woensdagaande hou ons altijd by Eekerk Bybelskool rechtstreeks, en die afgelope woensdagaand, so klompie minute voor die tyd, bel Pier Engelbrecht my wat die technische hoof is van ons Eekerk, en wat ook sorg dat volgend gebeur, en hy sê vir my slegte nuus, Prof. Jan van der Walt, wat die Bybelskool woensdagaand moet aanbied, hulle daar in Johannesburg, een kragonderbreking, en ons sit met die dilemma, gaan ons Bybelskool hou of nie? En ek sê vir Pier, ek dink ons moet aangaan, ek sal impromptu iets doen, en onmiddellik kom Habakkuk by my op, en ek dink daarna by myself, shoot, dit is dapper, Habakkuk is een fris boek, maar Habakkuk het so diep in my eie lewe afgedruk, so 2 jaar gelede, dat ek toe besluit het, dit moet Habakkuk wees. Ek onthou so in daardie eindste tyd, so 'n paar jaar gelede, vra uitgever vir my of ek iets boek wil skrywe oor 'n bepaalde thema naby aan my hart. En sonder om te dink, sê ek, ek wil graag 'n boek skryf oor gebede wat altyd verhoor word. En die uitgever sê, dis 'n goeie idee en my hart gaan staan. Ek dink by myself, Joubert, wat het jy gedoen? Jy is die ou wat meer thuis is met Paulus se woorde in Romeine 8, dat ons weet nie altyd wat ons moet bid nie. Maar toe kom Habakkuk weer 'n keer by my op. Die rede, 'n goeie vriend van my, ou Leonard Maree en ek, het so 'n paar jaar gelede, en excuse, dis het my koffiemachine wat so raas in die agtergrond wat afsit. So 'n paar jaar gelede het ou Leonard Maree en ek so 'n dikke boek geskryf oor die verstaan van die Bybel. En toe het Leonard vir my gesê, hy het die Ou Testament deel gedoen en ek die Nuwe Testament. Toe sê hy vir my, die boek Habakkuk is een van die moeilikste, maar mooiste boeke in die hele Bybel. En dit het in my kop vasgesteek. En ek het Habakkuk begin lees, en toe kom ek agter, en dis hoe ek nou al die kolletjies wil konnekteer. Dit is die grootste boek oor gebed in die hele Bybel. Per boek is dit die boek wat die meeste aandag aan gebed gee. Daarom het Habakkuk woensdagaand by my geresoneer, ook toe ek oor gebed moes skrywe, en Leonard Maree het hier die vlam in my brandende gemaakt. O, Leonard is in December maand oorlede, en Leonard, daar by die Here, vandag is het vir jou, Habakkuk. Habakkuk skrywe sy boek in 'n tyd wat het sleg gaan. Habakkuk verdwyn so 'n bietjie tussen die 2 groot superprofete tydgenote, namelijk Jeremia en Esegiel. Dis 'n baie, baie slegte tyd. Corona is 'n vulletjie teen wat in Habakkuk hulle se tyd gebeur het. Die magtige Babyloniërs van Nebukadnesar is besig om Jerusalem te bedreig. Hierteen 594 voor Christus het hulle alreeds 'n groot klomp Israeliete gevang, waarskynlik die profeet Esegiel ook, en hulle weggevoer as slawe na Babel toe. En in hierdie tyd dat die Babyloniërs of die Galdeërs, soos wat Habakkuk hulle noem, op die land toesak, is daar nie 'n verootmoediging, 'n soek na God nie, daar is 'n harde harthouding in die stad en in die land. En Jeremia, Habakkuk begin bid. Hy profeteer nie eintlik nie, hy bid. Ek sê weer, dis die groot boek oor gebed in die Bybel waarvan niemand weet nie. Dis die best bewaarde geheim. Habakkuk, die biddende profeet. Kom ons sluit by hom aan in ons reis vanoggend, in ons vraag gebed is. Kolletjie, en kom ons kyk of ons nie 'n nuwe skat of 2 uit Habakkuk kan uithaal nie. Habakkuk se eerste gebed in Habakkuk hoofstuk 1 vers 2. Hoe lank moet ons om hulp roep voordat u hoor, Here? Moet ek by u bly kla oor geweld voordat u red? Waarom moet u my die onreg sien wat gedoen word? Waar is daar soveel ellende is? Vers 4. Die wet het nie meer krag nie en daar geskiet nie reg nie. Slegte mense het die oorhand oor die goeies en so word die reg verkrag. Sy openingsgebed, sy salbo. Here, waar is u?
Here, hoekom kyk jy net en doe niks? Ek slaan met my vuiste teen die hemelse deure, maak oop, help. Here, u wet het sy krag verloor. Godloosheid en goddeloosheid wen, sê stroop. Mense lewe sonder God, sonder gebod, sonder wet. Plaat dit u nie, gee u nie om nie. Habakuk, die profeet wat bid, die profeet wat kla, die profeet murmureer. Vers 5 van Habakuk 1, toe antwoord die Here. Nou is die ding, ander mense vir jou sê die Here het geantwoord, dan hoor jy gewoonlik eintlik die volgende, probleem opgelos, problem solved. Want as die Here antwoord, is dit altyd, soos wat die ou liedjie gesê het, happy days are here again. Toe nie, Godse antwoord aan Habakuk is 'n kanon van 'n antwoord. Die Here sê, kyk 'n bietjie Habakuk, ek gaan in julle dae iets doen, wat julle nie sal glo as dit julle vertel word nie. Vers 6, ek gaan die Galdeërs laat kom, die wrede woeste nasie wat dwars oor die aarde rondtrek, om lande te verower wat nie hulle sinne is nie. Maar vertel die Here in detail, dat die moeilikheid nog meer gaan word. You ain't seen nothing yet, Habakuk. Jy dink jy bid en dan moet God vinnig 'n deurbraak, 'n antwoord, 'n oplossing gee. Jy moet versigtig wees, meneer, en dalk ook mevrou, as jy somme net vir die Here bid, want jy gaan partykeer nie kry wat jy gebid het nie. Want God is nie 'n eenstop religieuse diens nie. Hy is nie met respek gesê, jy bring jou behoeftes en nood, en dan voorsien God, dit is die Hollywood God. Dit is Bruce Almighty, die film wat hulle in Hollywood oor God gemaak het. God staan net reg, jy bring jou nood, soos Kersfees vader, en dan kry jy jou persentjie as jy mooi soet was en mooi gebid het. O nee, Habakuk, die lewende God is gevaarlik. Die lewende God is nie in ons beheer nie. Gebed is nie 'n manier om God te probeer tem nie. Gebed is ook nie dat ek 'n raadgewer word vir God, want dis wat baie mense van gebed maak. Here, kan ek vir u 'n bietjie raad gee? U moet so maak met corona, u moet so maak met die regering, u moet so maak met my bure, u moet so maak en ek kan vir u eintlik sê in gebed hoe u dit moet doen. Jy moet baie versigtig wees, jy moet jou plek ken wanneer jy bid. Hier is my eerste les wat ek leer oor gebed is. Gebed is nie 'n speelietjie nie. Dis nie 'n resitasietjie nie. Dis nie 'n rympie nie. Dis om met die lewende God te praat, die God van die aarde en die hemel. Die God voor wie Moses sy skoene uittrek in Exodus 3. Die God voor wie Petrus in Lukas 5, as hy die Here Jesus sien, neerval op sy knieë. Die Here voor wie Johannes op Patmos buig. Die God voor wie Jesaja in Jesaja 6 uitroep, Here, ek is onrein. Elke woord op my lippe is onrein. O, wees versigtig as jy bid. Wees baie versigtig. Prediker 4 vers 18. Laat jou woorde min wees as jy in die Here se teenwoordigheid is. Ken jou plek, Habakuk. Habakuk is nog nie klaar gekla nie. Sy eerste gebed, Here, gee u nie om nie. God sê, Habakuk, dink jy ek is daar om jou lekker lewe vir jou uit te werk? Dink mooi, dit gaan swaarder word. Habakuk bid weer, nou sê eers ontstel. Habakuk 1 vers 12. U is tog van altyd af daar, Here. U is my heilige God. Ons sal nie sterwe nie, dit klink tog mooi. U Here het die Galdeërs aangestel om die vonnis te voltrek. U ons rots het hulle die mag gegee om ons te straf. U oë is te rein om toe te kyk, terwyl daar verkeerd gedoen word. Dan vers 13, waarom doen u dan niks aan trouelose mense nie? Waarom bly u stil, wanneer slegte mense die vernietig, wat beter as hulle is? Here, hoe kan u mense behandel asof hulle visse is, asof hulle kruipende insekte sonder 'n leier is? Die Galdeërs, Here, vang mense met hoeke. Hulle trek hulle vas in hulle nette. Die eerste vissers van mense is die Galdeërs. Here, en u gee nie om nie. Dit is 'n erge gebed. Ek hoor wat my ou vriend Lennard Maree vir my gesê het. Jy vat nie Habakuk sonder handskoene aan nie.
Dit is een fris boek. Dit is een boek waar die profeet eerlijk pad langs met die Here praat. En soos wat ek altijd sê, is ek by Habakkuk 1 sy einde kom. Wat Habakkuk eindelijk wil sê is, God is nergens. In Engels, God is nowhere. Baie mense voel so. In coronatijd, iemand sê in een courantbrief, dit voel asof God geëmigreer het, asof hy vergeet het ons bid. Baie mense dink in hulle harte, hulle is klaar met God, anders sê dit. Party skree na hom, ander bid en sê, dit voel of die hemel gesluit is. Dis die taal van Godse profeet in Habakkuk 1, maar, jy moet Habakkuk 2 lees. Want ons vra vir onsself, wat is gebed? En ons leer, gebed is, om versigtig met God te wees. Habakkuk het dit nie mooi verstaan. Maar gebed is ook om eerlijk met die Here te wees, en dit het Habakkuk verstaan. God kan het vat. Ek onthou toe ek so jong ookie was, jong student, het daar een of ander ou in Pretoria baie verskriklike dinge oor die Bybel gesê, een of ander teoloog. En toe vra hulle een van my professore by wie ek gestudeer het, wat dink hy van hierdie liberale sienings wat die ander professor so kwytraak? Toe antwoord die ou professor van my, die Here het al baie erger dinge as dit oorleef. Hy sal hierdie ou paar woordjies van hierdie Pretoria teoloog ook oorleef. Feit is, jy kan eerlijk met God wees. Maar dit het implikaties, hoofstuk 2. Habakkuk doen een geweldige ding, en hier is die volgende ding wat ek oor gebed leer. Gebed vra my lewe. Ek is die eerste linie, die eerste antwoord op my eie gebed. Ek kan nie maar net bid en aangaan, asof niks gebeur het nie. Gebed vra een lewe wat belyn met hoe ek bid. Een gehoorsame lewe. Habakkuk doen een fenomenale ding. En dis die geheim wat my weggeblaas het. Dit is die sleutel tot gebede wat altyd beantwoord word. Habakkuk 2 vers 1. Ek wil op my uitkyktoring gaan staan. My plek op die vestingmuur gaan inneem. Ek wil wag om te verneem wat die Here vir my sê, en wat ek moet antwoord as mense my verwyd. En dan sê die Here vir hom, dat hy vir hom gaan openbaar, dat Habakkuk dit sommer so op tablette moet skryf, en in die publiek moet uitsit, uit die eerste tablet gehad, klei tablette, en dan sê die Here vir hom, dit is die boodskap Habakkuk, Habakkuk 2 vers 4, soos wat Paulus dit gebruik in Romeine 1 vers 16. Die regverdige sal deur die geloof lewe. Dit het Paulus se gunsteling teks geword. Hy wat deur die geloof geregverdige sal lewe, omdat hy getrou is. Kom ek sê vir jou gou. Dit is aangrypend. Weet jy wat doen Habakkuk? Hy sit vir hom 'n wagmuur op. Die Here sê vir hom, Habakkuk, stop nou. Jy het nou genoeg uitgepak. Dis oké. Okay. Jy mag kla. Jy mag jou nood aan die Here bekend maak. Jy mag jou woede na hom toe bring. Maar Habakkuk, weet jy wat? Jy moet wag op die Here. Bly stil. Wag op die Here. En toe begin Habakkuk wag. En wag is daar krag. Jy en ek verstaan dit gewoonlik nie. Vir ons is wag die frustrerende oomblikke tussen punt A waar ek in die touw ingeval het en tot ek voor in die ry kom. Ons wag op diens, en in Suid-Afrika sê hulle, wag jy vir jouself klaar, en jy wag vir jouself op. Ek onthou daar by Koffsies, waar ek ook by die universiteit betrokke is, het hou een keer vir my gesê, Bloemfontein is die verwagtende stad, alles sal binnen 9 maande daar wees, as jy dit bestel. Ek weet nie of het so is nie, maar feit is, ons almal wag op diens, en die goorste ding wat jy in Suid-Afrika kan doen, is om in 'n tou te staan. Jy moet kyk, almal tla, oor die slegte diens, oor die regering, oor die wêreld wat in duie stort. En veral nou is hier nog 'n meter uit mekaar moet staan, nou is dit ook 'n bietjie moeiliker, maar ons wag op diens. Habakkuk, nee, jy wag op God. Jy wag nie op diens nie. In wag is daar
kracht. En toe Habakuk begin wag, toe gaan die hemel oop. En toe leer hy. Weet jy, Habakuk, jy soek antwoorde op jou vraag. Hoor, wat sê ek vir jou? Die regverdige sal deur geloof lewe. Habakuk, los my wereld vir myself. Moenie vir my instructies gee hoe ek die wereld moet bestuur nie. Ja, jy mag jou nood aan my bekend maak. Maar Habakuk, ken jou plek, vertrou my. En dan vertel die Here in Habakuk 2, en jy kan het gaan lees, 5 keer, dat daar elende wag vir hierdie wereld. Habakuk, jy dink ek is blind vir wat in die wereld aangaan. Habakuk, hoor net, elende wag, vers 9 van Habakuk 2, vir elkeen wat om ten koste van een ander wou verryk en een ramp oor sy familie gebring het. Vers 12, elende wag vir hom wat de stad bou met moord. Vers 15, elende wag vir hom wat toe hy vir ander drank gegee het, dit met gif gemeng het om hom dronk te maak om na sy geslagsdele te kan kyk. Vers 19, elende wag vir hom wat vir hom een stuk hout vat en dit aanbid en sê word wakker en word de afgod. Want die denk, God slaap nie, Habakuk, maar ken jou plek. Wag op die Here. En dan die mooiste tekst. Een van die belangrikste tekste in die hele Bybel oor gebed, wat die minste mense ken. Habakuk 2 vers 20. Hoor net. Die Here is in sy heilige tempel. Almal op aarde moet in sy teenwoordigheid stil wees. Habakuk, weet jy wanneer kom daar krag in gebed? Wanneer jy wag. Soos David in Psalm 131, wag op die Here Israel, nou en vir altyd. Wag op die Here. Soos Psalm 130, kom sit net, kom rus by die Here, word 'n pelgrim wat rus. Wag op die Here. Hoe lank? Nou en vir altyd. Jy wag nie op diens nie. God is die antwoord. God is die deurbraak. God is genoeg. Kan ek weer sê, meeste mense dink gebed is om antwoorde te kry. Daarom is dit vir my verstommend. Elke tweede boek oor gebed gaan amper oor die krag van gebed en die antwoorde op gebed en wonderwerke en so aan. Asof gebed 'n vraag en antwoord sessie is waar God moet gee en ek moet vra. En die groot gelowiges is blykbaar die ouens wat die meeste kan vra of die regste kan vra. O, verstaan my nie verkeerd nie. Jy mag vra, Jesus leer ons, jy mag bid vir daaglikse brood, jy mag bid vir jou daaglikse behoeftes, jy moet bid vir ander mense. Maar moet dit nie verwar met gebed is om God in my diens te kry, om my idee van die goeie lewe waar te maak, om my lewe lekker te maak en veilig te maak en voorspoedig te maak nie. Gebed gaan nie oor my nie, gaan oor God. Dis wat Habakuk moet leer. Hoofstuk 1, Habakuk, Godse antwoord gaan jou nie altyd tevrede stel nie. Suid-Afrika, gebede en gebedsta, beteken nie God moet gee wat jy bid nie. God moet God wees, en ons moet voor hom buig, ons moet op hom wag. Jakobus 4, onderwerp jy aan die kragtige hand van God, en hy sal jy optel op die regte tyd. 1 Petrus 5, verneder julle voor God, ken julle plekke. En dan Habakuk 3, so hoofstuk 1, God is nêrens. Hoofstuk 2, o, God is nou hier, God is now here. En soos ek altyd sê, as jy die Engelse woorde, God is nowhere, en God is now here, skryf, precies dieselfde gespel, hang net al waar jy dit breek. God is nowhere, en God is now here. Is precies dieselfde letters. Maar die breuk tussen die laaste twee woorde is die verskil van 'n lewe. God is nou hier. God is nou hier. Hoe weet jy dit? Dit gebeur wanneer jy wag en stil word voor die Here. Wanneer jou woorde min word, maar jou bewussyn van die Heilige God jou lewe oorspoel, wag op die Here. Doen Psalm 130. Sit by die Here. Hoofstuk 3, nou breek die lig deur. Ewe skielik begin Habakuk sing, nog 'n gebed. Hoofstuk 1 het hierdie paar gebede, hoofstuk 3 het nog 'n gebed. Die opskrif is, 'n gebed.
van die profeet Habakuk, op die wysie van een klaaglied, sê die 83 vertaling. Ek onthou ou Leonard Maree het nog my vertel, daai Hebreeuse woord kan daar ook vertaal word, net as een lied. En dit lyk so. En nou begin Habakuk oor God sy heiligheid sing. Hoor net, Here, ek het gehoor wat van u vertel is, en ek is vervul met ontzag vir wat u gedoen het. Doen het toch ook in ons tyd. Vers 3, God kom van Teman af, die heilige kom van die Paranberg af, die hemelruim is vol van sy majesteit, die aarde vol van sy roem. Het jy gehoor wat gebeur het? Hoofstuk 1, God waar is u? En hoofstuk 3, God ek sien u oorals. Die hemel is vol van u, die aarde, ek loop in elke hoek en draai in die vaas. U is oorals. Dis wanneer gebed jou verander. Die doel van gebed is om God te verheerlik, nie om te kry wat ek wil hê nie. Jesus sê in die geval in Johannes 15, as julle in my bly, my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil en dit kry. Maar dan sal jy minder vra. Dan sal jy bid soos Jesus om God te verheerlik. Om God groot te maak. Midde in die skrikwekkende omstandighede waarin Habakuk is, waar die Babyloniërs kom en hulle het toe gekom en hulle het toe die land gelyk gemaak. Dit het nie beter gegaan nie. Habakuk het gelei en sy mense het gelei. Maar o, om God te sien, dis waaroor die lewe gaan. Die kerk van al die eeuwe het een groot geheim. En as jy dit nie verstaan nie, sal jy God nooit verstaan nie. Hulle het geleer om in hulle omstandighede God te sien. Die groot filosowe soos Karl Marx het gesê, godsdienst is net 'n opium, dit hou mense net tevrede. Dis nie waar nie, maar Christene, deur die eeuwe, wat op God gewag het, het geleer om te sê, my omstandighede is nie alles nie. My omstandighede definieer my. Ek is nie 'n slagoffer van my omstandighede nie. Paulus, as hy in die tronk is, kan sê, al is ek in boeie, my evangelie is nooit in boeie nie. Stefanus, as hulle om vermoor met klippe gooi, kan hy sê, ek sien die Here, Handelinge 7. Geloof word nooit aan bande gelê deur omstandighede nie, maar om dit te verstaan, moet jy leer by Habakuk, moet jy groei van Habakuk 1 na Habakuk 2, van God is nêrens, na God is nou hier, na Habakuk 3, God is oorals. En ek weer sê, God is nêrens, hoofstuk 1. God is hier, hoofstuk 2. God is oorals, hoofstuk 3. In Engels, God is nowhere, hoofstuk 1. God is now here, hoofstuk 2. God is everywhere, hoofstuk 3. En dan vertel Habakuk, as jy so deur hoofstuk 3 lees, van die Here se almag en hoe hy sal ingryp. En dan vertel Habakuk in vers 16 van hoofstuk 3. Toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder en my lippe het gebewe, my liggaam het lam geword, maar ek sal geduldig wag op die Here en wat daarop volg. Habakuk, kom agter, gebed ruk jou lewe. Is nie maar net 'n vinnige gebed as jy eet nie. Is nie maar net 'n vinnige ou gebedjie net voordat jy 'n vergadering oopmaak of voordat jy gaan slaap nie. Gebed, soos Daniël ook beleef. Ruk jou lewe, om die lewende God te praat is, om jou emosies, jou hart, jou hele liggaam te laat saambid. En dan eindig hierdie hoofstuk, hierdie boek ook, met die bekende verse, wat waarskynlik al is wat mense van Habakuk ken, al sou die vye boom nie bot nie, onthou jy die lied? Nou sluit hy af, met daai groot lied, kan ek dit saam met jou lees, vers 17, al sou die vye boom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. O, nou sing hy. Onthou jy hoe Habakuk begin bid? Hoofstuk 1. God, waar is u? God, hoekom? Kyk hoe sluit hy af. Nogtans sal ek in die Here jubel. Al het ek niks op my naam nie, al is die beeskrale leeg, al wen corona, al is die damme leeg, al het mense hulle werk verloor, al weet ek nie waar gaan môre se kos vandaan kom nie, al is my eie besigheid besig om onder te gaan, al is rasisme besig om so lelik oor die wêreld te spoel. Here, ek weet een ding, ek sal in die Here jubel,
want ek het geleer, Habakkuk 2 vers 20, die hele wereld moet stil wees, en ek is stil voor u, Here. Die hele wereld moet voor u buig, en ek buig voor u, Here. En al sou die vyeboom nie bot nie, u geef my een nieuwe lied, ek het die hemele oop gesien, nogtans sal ek in die Here jubel, en juig in God, my redder. En dan die laaste vers, vers 19 van hierdie boek, die Here my God, geef vir my krag, hy maak my voete, soos die van een ribbok, op hoë plekke sal ek veilig loop. Weet jy, meeste mense in Suid-Afrika kan nie eens op veilige plekke veilig loop nie. Meeste mense, sodra een probleem verby is, sien alweer die volgende probleem. Dis soos een vriend van my vertel, dat hy een dag by een boer sit, nadat het so lekker gereen het, en die plaas so toe is onder die water, en toe hulle so uitstap, en die wolke so wegtrek, toe sê die oom, daar kom ons volgende droogtal aan, sodat die wolke wegtrek. Lyk vir my, ons sien dikwels meer moeilikheid. Kom leer by Habakkuk van gebed. Jy mag een Habakkuk een seisoen hê, wat jy vir die Here sê, Here, waar is hy? Jy mag, leer het by Habakkuk, maar doen wat hy doen. Wag op die Here. En wag is daar krag, as jy op die Here wag. Hoe lank? Lewenslang. Om wat te kry? Nee, om God te ontdek, om God te sien. Want om God te sien, is om te lewe. Is om saam met Paulus te sê, vir my is om te lewe Christus. En dit is om uiteindelik dan te sê, wat ook al gebeur, soos Paulus sê, ek is deur Christus tot alles in staat, Filippense 4. Ek weet wat het is om arm te wees en ryk, om niks te hê nie en om alles te hê. Dis Paulus se weergawe van Habakuk 3. God is genoeg. Hy gee vir my ribbokvoete. Hy laat my in gevaarlike plekke loop. En dan sluit die boek af vir die koorleier met snare spel. Nou is daar singmusiek. Nou is daar 'n lied wat 'n koor kan sing. Die Here my God, gee vir my krag. Dit is die gebede wat God altyd verhoor. Vanaf God is nêrens, tot God is nou hier, tot God is oral. Watter seisoen is jy? Mag die Here jou my oë oopmaak om saam met Habakuk te reis, totdat ons lof sing. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons by Habakuk kan leer. Here, u weet, ek is dikwels by 'n plek ook, maar waar ek sê, Here, waar is u? En ek leen my ore uit vir hierdie wêreld wat net hooplose musiek het, en net vertel hoe sleg dit gaan. Here, ek is ook nie blind vir hierdie wêreld nie, net soos Habakuk nie was nie. Leer my om te wag op die Here, om te weet, die regverdig is, sal aanhou doen wat hulle doen. Leer my om aan te hou goed doen. Leer my om stil te wees voor u. Here, leer my om Habakuk 3 vers 17 tot 19 te sing. Die Here my God gee vir my nuwe krag. Dankie Here dat ek dit kan doen in Jesus naam. Amen.